Handelinge hoofstuk 26 Agrippa sê toe vir Paulus Jy kan maar jou saak stel Met 'n handbeweging het Paulus sy verdediging begin Koning Agrippa Ek ag my gelukkig dat ek my vandag juis voor u teen al die beskuldigings van die Jode kan verdedig Veral omdat u so goed bekend is met al die Joodse gebruike en twisvrae Ek versoek u dus om geduldig na my te luister Al die Jode ken my geskiedenis van jongs af. Van die begin af het ek tussen my volk en in Jeruselem gewoon. Hulle ken my al lankal en kan getuig as hulle wil dat ek my hele lewe lank lid was van die Fariseërs, die strengste party van ons godsdiens. En nou staan ek reg omdat ek my hoop gevestig het op die belofte wat God aan ons voorvaders gemaak het ons twalf stamme dien God nou gesed dag en nag juis omdat hulle die hoop het dat hy sal doen wat hy beloof het oor hierdie hoop e majesteit word ek deur die jode beskuldig waarom is dit vir u en ander onmoontlik om te glo dat god dooies opwek ek het self gedink dat ek alles in my vermoë moes doen teen die naam van jesus van nasaret dit het ek toe ook in jerusalem gedoen Maar die magtigin van die priesterhoofde het ek baie van die gelowiges in tronke gestop en as hulle die doodstraf opgelê word het ek daarmee saamgestem. Dukkwels het ek hulle in al die snoe hoog geslaat straf om hulle te dwing om hulle geloof af te swoer. Ek het hulle so gehaat dat ek hulle selfs in die buitelandse stede vervolg het. Terwyl ek hieroor na Damascus toe opreis was met voormag en 'n opdrag van die priesterhoofde Ek ek, Ima estate, elder oor dag langs die pad 'n lig gesien wat uit die hemel gekom het. Dit was helderder as die son en dit het op my en op my reisgenote geskyn. Ons het almal op die grond neergeval en ek het 'n stem in Hebreëus vir my hoor sê: "Sou, sou waarom vervolg hy my? Jy maak jou net seer deur jou te verset." Wie is U, Here? vra ek toe. Ek sê, Jesus, sê die Here, dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op, staan reg op. Ek het aan jou verskyn om jou as my dienaar aan te stel. Jy moet getuie wees van wat jy van my gesien het en van wat ek jou nog sal laat sien. Ek sal jou beskerm teen die volk Israel en teen die heene nasies na wie ek jou toe stuur. Jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle hulle van die duisternis tot die lig en vir die mag van die satan tot god kan bekeer. Deen in my te glo sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van god. Van toe af koning Agrippa was ek nie aan die gesig uit die hemel ongehoorsaam nie. Ek het eers vir die mense in Damaskus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot god moet bekeer en dit moet hulle bewys met dare wat by die bekering pas daarom het die jode my by die tempel aangeval en probeer vermoor omdat god my tot vandag toe bewaar het staan ek hier as getuie voor klein en groot ek verkondig maar net waarvan die profete en moses gepraat het die kristus moes lei en die eerste wees wat uit die dood opstaan daardeur sou hy aan die jode en onder die heidene nasies die lig bring terwyl paulus hom nog so verdedig skree hofestis jy's mal paulus jou groot geleerdheid maak jou mal maar paulus sê ek is nie mal nie u edele maar onder die leiding van die heilige gees praat ek die waarheid wat elkeen kan verstaan die koning weet van ditte dinge en daarom praat ek op en hartig met hom ek is seker dat dit nie sy aandag ontgaan het nie Wat dit net erns in 'n hoekie gebeur nie. Koning Agrippa, glo jy hierdie profete? Ek weet jy glo. Agrippa sê toe vir Paulus: "Jy dink seker jy kan my sommer gou-gou 'n Christen maak?" Of dit nou gou-gou gebeur of langer duur, antwoord Paulus: "Ek bid God dat nie net u nie, maar almal wat vandag na my luister, sal word wat ek is. Natuurlik net sonder die ribboye." Die koning het opgestaan en saam met hom ook die geworneer en Bernice met hulle gevolg. Toe hulle uitgaan, sê hulle vir mekaar: Hierdie man het niks gedoen wat die dood of tronkstraf verdien nie. Agrippa sê toe vir Festus: Hierdie man kon vrygelaat gewees het as hy hom nie op die keiser beroep het nie. Handelinge hoofstuk 27. Toe ons vertrek na Italië toe bepaal was, het hulle Paulus en 'n paar ander gevangenes aan Julius, 'n offisier van die keiserlike regiment, oorhandig. Ons het weggevaar aan boord van 'n skip van Adramitium wat by die hawens van die provinsie Asia sou aandoen. Saam met ons was Aristargos, 'n Makedonieër van Thessaloniki. Ons het die volgende dag in Sidon aangekom. Julius was tegemutkomend teenoor Paulus en het hom toegelaat om sy vriende te besoek. Hulle het om van die een en ander voorsien. Ons het daarvandaan weggevaar en ons is aan die beskutte kant van Siprus verby omdat die wind teen ons was. Met Seleusië en Pamfilië aan ons regterkant het ons die see oorgesteek en Myria en Lysie bereik. Daar het die offisiere Alexandreinse skip gekry wat na Italië toe sou vaar en ons daarop gesit. Ons het daar lank stadige vaar en met moeite reg oor Knidus gekom. Toe die wind ons nie toegelaat het om verder op die koers voort te gaan nie, het ons aan die beskutte kant van Kreta by Salmone verbygevaar. Ons het met moeite langs die kus opgevaar en 'n plek met die naam Mooi Havens bereik naby die stad Lassia. Ons het baie tyd verloor en dit het al gevaarliker geword vir skeepvaart want dit het al begin winter word. Paulus waarsku hulle toe. Manne, ek sien dat ons vaart van nou af gevaarlik sal wees en dat daar nie net groot skade aan die vrag en die skip gaan kom nie, maar ook lewensverlies. Die Romeinse offisier het egter meer waarde geheg aan die mening van die kaptein en die eienaar van die skip, soos aan wat Paulus gesê het. Die hawe was nie geskik om daartoe oorwinter nie en die meeste wou liewer daarvan wegvaar en probeer om Feniks te bereik. Phoenix was 'n hawe van Kreta wat suidwes en noordwes see toe oop lê. Daar sou hulle kon oorwinter. 'n Ligte bries het uit die suide begin waai en die manne het gedink dat hulle hulle plan sou kon uitvoer. Die anker is gelig en hulle het so na moontlik aan die kus van Kreta gevaar. Maar dit was nie lank nie, toe waai daar 'n stormwind van die land af, die noordoos, genoem die Irakylon. Ewen teriskip mee gesleer. Omdat dit onmoontlik was om my skip se boeg wind op te hou, het ons dit opgegee en die wind afgedrywe. Ons het 'n bietjie beskutting gevind toe ons onderkant die eilandjie Gauda langs kom. Daar kon ons dan met moeite die bootjie van die skip in veiligheid bring. Nadat die matrose die bootjie opgehaal het, het hulle as noodmateriaal 'n paar toue styf onder om die skip vasgemaak. Omdat hulle bang was dat die skip op die sandbanke van die serties verpletter sou word, het hulle die dryfanker laat sak en die skip sommer so laat drywe. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm, het hulle die volgende dag die skip se vrag oorboord begin gooi. Die dag daarna het hulle eie handig ook die skip se toerusting in die see gegooi. Daar lank was die son en die sterre nie te sien nie en uit die geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik het ons al op 'n plat vaar om gered te word. Nadat hulle 'n lang tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tasse hulle gaan staan en gesê: "Manne, julle moes na my geluister het en nie van Kreta af weggevaar het nie. Dan sou ons hierdie ramp en skade vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle: hou moed. Niemand van julle sal sy lewe verloor nie. Net die skip sal vergaan." Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê: Moenie bang wees nie, Paulus. Jy moet tog voor die keiser verskyn. En terwille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Daarom hou moed, manne. Ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos hy vir my gesê het. Dit is so bestem dat ons eendag op 'n een eiland met strand. Die 14de nag dat ons so op die Adriatiese See rondgeslinger is, teen middag het die matrose vermoed dat ons naby land kom. Hulle het 'n die diep lood uitgegooi en 'n die diepte van 36 meter gekry. 'n Bietjie verder het hulle weer die diep lood uitgegooi en toe was dit 27 meter. Hulle was bang die skip loop op die rotse en het twee vier ankers by die agtersteewe van die skip uitgegooi en gewens dit moeddag word. Die matrose wou wegkom van die skip af en het die bootjie in die see neergelaat onder die voorwendsel dat hulle ankers by die boeg van die skip wou laat sak. Paulus sê dit toe vir die offisier en sy soldate. As hierdie matrose nie aan boord bly nie, kan hulle nie gered word nie. Toe het die soldate die toue van die bootjie afgekap en hom in die see laat val. Net toe dit begin lig word, het Paulus almal aangespoor om te eet. Vandag is dit al 14 dae dat hulle in spanning wag sonder om iets te eet. Daarom raai ek julle aan om nou te eet. Julle het dit nodig om gered te word. Niemand van julle sal 'n haar van sy kop verloor nie. Nadat Paulus dit gesê het, het hy brood geneem, God in die tenwoordigheid van almal gedank, dit gebreek en begin eet. Hulle het almal moed geskep en self ook begin eet. Ons was altesaam 276 mense aan boord. Nadat hulle goed geëet het, het hulle die vragkoring in die see gegooi en so die skip nog ligter gemaak. Toe die dag word, kon hulle nie die land herken nie, maar hulle het 'n baie met 'n strand gesien. Hulle besluit toe om die skip daar te laat strand as hulle kon. Hulle het die ankers afgekap en in die see gelos. Ter schaftertheid het hulle die toue wat die stuurspane vashou losgemaak en die voorseil gehys sodat die wind die skip strand toe kon voer. Maar die skip het op 'n sandbank geloop en gestrand. Die boeg het vasgesteek en kon nie beweeg nie. Die agterstewe is deur die geweld van die golwe stukkend geslaan. Die soldate het besluit om die gevangenes dood te maak sodat niemand van hulle dalk uitswem en ontsnap nie. Maar die Romeinse offisier wou Paulus red en het hulle verhinder om dit te doen. Hy het die mense wat kon swem beveel om eers te oor boorde spring en land toe te swem. Die ander moes dan volg deur aan planke en ander wrakstukke vas te klou. Op hierdie manier het almal veilig aan land gekom. Handelinge hoofstuk 28. Nadat ons veilig aan wal gekom het, het ons gehoor dat dit die eiland Malta is. Die mense daar was baie vriendelik teenoor ons. Omdat dit begin reën het en koud was, het hulle 'n vuur aangesteek en ons almal daarby verwelkom. Paulus het 'n klomp hout bymekaar gemaak en op die vuur gegooi. Van die hutte het daar 'n slang uitgekom en dit het aan sy hand vasgebyt. Toe die mense die slang aan Paulus se hand sien hang, sê hulle vir mekaar: Hierdie man moet beslis 'n moordenaar wees. Al is hy uit die see gered, wil die goddelike wraak hom nie laat lewe nie. Pollus het agter die slang in die vuur afgeskit en niks oorgekom nie. Hulle het gewag dat hy moet opswel of skielik dood neerslaan, maar nadat hulle 'n lang ruk gewag het en gesien het dat daar niks ongewoons met hom gebeur nie, het hulle van mening verander en gesê hy is 'n god. Daar was 'n plaas in daardie omgewing wat aan die hoof van die eiland 'n man met die naam Publius behoort het. Hy het ons vriendelik ontvang en ons 3 dae lank as sy gaste gehuisves. Publius se pa was in die bed, siek aan maagkoors. Paulus het na hom toe gegaan en nadat hy gebid het, het hy hom die hande opgelê en hom gesond gemaak. Na hierdie voorval het ook die ander siekes op die eiland na Paulus toe gekom en hy het hulle gesond gemaak. Hulle het ons met baie geskenke vereer en toe ons vertrek, het hulle ons van alles voorsien wat ons nodig gehad het. Na 3 maande het ons vertrek met die Dioskouri Alexandrein se skip wat daar oorwinter het. Ons het in Syracuse gekom en 3 dae daar gebly. Daarvandaan het ons verder gevaar en in Rhegium gekom. Die volgende dag het daar 'n suidewind begin waai en na 2 dae was ons in Puteoli. Daar het ons gelowiges steur gekom wat ons uitgenooi het om 7 dae by hulle te bly. En so is ons na Rome toe. Die gelowiges daar het van ons gehoor En party van hulle het ons by die Appius Mark kom ontmoet in party by die 3 herberge. Toe Paulus hulle sien, het hy God gedank en moed geskep. Na ons aankoms in Rome, het Paulus die vergunning gekry om op sy eie te woon met 'n soldaat om hom te bewaak. 3 dae later het hy die Joodse leiers na hom toe uitgenooi. Toe hulle bymekaar gekom het, het hy vir hulle gesê: Broers, Ek het niks teen ons volk of teen die gebruike van ons voorvaders gedoen nie. En tog, geseëken in Jerusalem gevange geneem en aan die Romeine uitgelewer. Hulle het my verhoor en wou my loslaat omdat daar geen rede was om my ter dood te veroordeel nie. Maar omdat die Jode daarteenoor beswaar gemaak het, is ek gedwing om my nou op die keiser te beroep. Dit beteken echter nie dat ek 'n aanklag teen my volk gaan inbring nie. Dit is dan die rede waarom ek Elath roep het om u te ontmoet en met u te praat. Ek is in hierdie boeye terwyl hulle van hom vir wie Israel verwag. Toe sê hulle vir hom: Ons het geen briewe oor u van Judea afgekry nie en nie een van ons broers het berig oor u gebring of iets kwaads van u gesê nie. Ons wil graag hoor wat u dink. Want al wat ons weet, is dat daar oral teenstand teen hierdie rigting is. Hela toe 'n datum met hom afgespreek en op daardie dag het daar nog meer mense na die plek toe gekom waar hy gebly het. Van vroeg die môre tot laat die aand het Paulus die kodunkrak van God vir hulle verduidelik en hulle uit die wet van Moses en uit die profete probeer oortuig van Jesus. Deur sy uiteensetting uit daar party oortuig geraak, maar ander wou hom nie glo nie. Hulle was dit nie met mekaar eens nie en dit weggegaan Maar Paulus het nog eers dit vir hulle gesê. Hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê: Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle: Julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie, en kyk en kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand kan verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Jy moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Paulus het 'n volle 2 jaar lank in die huis gebly wat hy gehuur het. En hy het almal ontvang wat hom besoek het. Hy het die koninkryk van God verkondig en die mense alles oor die Here Jesus Christus geleer. Dit het hy gedoen met die grootste vrymoedigheid en sonder enige verhindering.